Daar's ons weer terug op julle. Môre goed en julle. Dit is so lekker om die Here te dien. Kom ons raak opgewonde oor hierdie dag. Ons triomfeer. Kom ons raak bly oor ons Here, ons God, wat vir ons weer genade gegee het en nog 'n dag gegee het. Kyk hierdie skoonheid, kyk hierdie dag wat hy vir ons gee. Awesome. Here, dankie. En weet jy, omdat ek so opgewonde is omdat ek weet, ek kan triomfeer. Ek kan die Here dien. Ek kan opstaan en ek is besig om op te staan en ek is besig om te triomfeer oor omstandighede. Ek is besig om te triomfeer oor my nederlaag. Weet jy wat? Kom ons raak bly. Dis so lekker om die Here te dien. Daai lied steek so vas in my hart. Dis so lekker om die Here te dien. Weet jy wat, ek wil die wêreld vertel, broer, suster, weet jy wat, julle gee te vinnig op, om uit te hou, om aan te hou, en weer aan te gaan, en nog 'n keer, is die resep om 'n wenner te wees. Dit is 'n lekker gevoel, en weet jy, vanoggend wil ek jou bemoedig, ek gaan ook, net soos julle, deur riviere, deur storms, maar die verskil is, ek hou uit, ek wil opstaan, ek wil weer die Here dien. Ek wil vanoggend opstaan met 'n blydskap in my hart. Ek wil vanoggend vir jou sê, broer, suster, moenie opgee nie. Dis die moeite werd om aan te hou en aan te hou en aan te hou en aan te hou en nog 'n keer en nog 'n keer. Vanoggend wil ek die Here dien. Vanoggend wil ek hom loof, wil ek hom prys, wil ek hom eer en ek wil vir die Here sê, Here, U is groot, U is almag. U is die enigste God in Israel. U is die enigste God in Suid-Afrika. U alleen is die heerser. U alleen is my begeerte en daarom wil ek saam met U wees. Dit is lekker om die Here te dien. Dink jy nie so nie? Kom ons loof en prys die Here, loof en prys die Here. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. En ek sal vir jou sê, ek jubel en ek juig. My broer, my suster, ek het 'n rede. Jy kan rede hê. Ons hoef nie net altyd 'n rede te soek nie. Net om dankbaar te wees. Dankie te sê, Here, vir nog 'n dag, nog 'n oomblik. Here, net nog 'n dag. Net laat U ons weer eens daardeur gedra. Weet jy wat? Die verskil is, ons wil altyd die probleme oplos, maar dit is nie ons feit nie, dit is nie ons wat die Bybel sê, die Here stry die stryd vir ons, en dit is hoekom ek en jy in God moet glo, dis hoekom ek en jy Jesus moet lief hê, dis hoekom ons sy gees moet toelaat in ons lewe, en daarom wil ek jou bemoedig en vir jou vra, kom nader na die Here toe, kom nader, hy het jou so lief, hy wil jou vasdruk teen sy bors, maar jy moet dit toelaat. Hy wil 'n God wees in jou lewe, maar jy moet hom toelaat. Hy wil jou help, hy wil daar wees in jou lewe, maar jy moet hom toelaat. Jy moet hom toelaat. Nie hierson nie, dit werk nie hier nie. Dit help nie, jy sê jy wil dink jy wil die Here dien nie. Dit moet hier vanaf kom, want jy moet die Here lief hê met jou hele hart en jou hele siel en alles wat jy het. En daarom, my broer, my suster, kan ek vanoggend staan en jubel en juig en bly wees in die Here, want die Here is die een wat die stryd vir my stry, hy is die een wat vir my geveg uitsorg. Weet jy wat? Die Here doen dit vir my. Ek is so opgewonde, ek kan nie vanoggend stil wees, ek kan nie. Ek sien hoe sê julle like it. Ek is bly, maar moenie opgee nie. Dis net die begin. As die Here 'n klein bietjie kan doen, kan hy baie meer doen. Want as hy jou met klein bietjie kan vertrou, kan hy jou met meer vertrou. Maar glo hom, vertrou hom, glo in hom, glo in Jesus, glo in die woord. Ek wil vanoggend hierdie Psalm van Dawid vir julle lees. Hierso in Psalm 20. Kom ons gaan lees vers 2. Luister wat sê hy hierso. Hy sê, mag die Here u verhoor. Hy sê, mag die Here u wat u luister, verhoor. Dit is Dawid se gebed. Dit kom uit sy hart uit. Hy weet God kan hom antwoord. Hy weet wat God vir hom kan doen. Hy weet dat die Here sy stryd vir hom kan uitsorg. Hy weet. En nou sy verwagting is, laat God dit vir jou ook doen. Vir jou wat daar luister, vir jou. Laat God jou verhoor. Glo dit. Vertrou dit. Maak dit jou eie. Sê, Here, Dawid het dit gebid.
Dawid het dit gebid vir my. Dawid het dit geglo vir my. En dan gaan die woord verder. Kom ek lees hom net. Mag die Here u verhoor in die dag van benoudheid. Mag die naam van die God van Jakob u beskerm. Sy begeerte was dat die God van Israel, die God van grootheid, God van mag, vir my en vir jou beskerm. Vir my en vir jou is. Mense, ons het 'n wonderlike God. En Dawid se begeerte was dat sy God, wat hy aanbid, ook ons God sal wees. Jou God sal wees. My God sal wees. En dit is die God van hemel en aarde. Die God van Abraham, Isak en Jakob. Die God wat gesê het, ek is. Die God wat Vader, Seun en Heilige Gees. En daarom, mense, kom ons raak bly oor ons God. Kom ons raak bly in ons God. Kom ons verwelkom ons God in ons lewe. Kom ons laat die Here toe in ons lewe. Kom ons vra die Here om vandag ons dag te beplan. Kom ons sluit die oë. Kom ons maak die oogies toe. Here Vader, daarom kom ons vanoggend met 'n hart van blydskap in U. Here, daarom kom ons vanoggend, Here, voor die troon van genade. Here, ons kom deur die Seun Jesus, deur die woord, wat die weg is, die waarheid is, die lewe is en ook die lig is, Here. Here, daarom kom ons vanoggend, Here. Ons kom aanbid U, ons kom prys U, ons kom eer en verheerlik U, want U is die groot, sterk, almagtige God. Here, daar is geen God buiten U. Buiten U nie, Here. Here, U is die God wat die stryd stry, U is die God van almagtigheid. Here, en ons sê dankie, Here, dat U hand oor ons is. Here, laat U ons versterk, laat U ons optel, laat U ons toevou. Here, dankie vir die genade wat U ons skenk. Here, dankie, Here, dat ons vanoggend kan jubel en juig in ons God, Here. Here, dankie, Here, dat U weer eens vir ons bewys dat U God is, Here. Here, dat U daar is in ons dag, daar is in ons oomblik. Here, Vader, ons jubel, ons juig vanoggend, Here, in die naam van Jesus. En Here, dankie, Here, dat Dawid, koning Dawid, U gesalfde, die een wat U uitgekies het om koning van Israel te wees. Here, ook wil hê, laat U ons God moet wees. Here, want hy sê daarso in die woord, mag U naam, wat die God is van Jakob, ons beskerm, Here. O, Here, hy wil graag gehad het ons moet deel wees aan U, Here. Laat ons dieselfde God kan dien. Dieselfde God wat vir hom die stryd gestry het, waar hy die giants uitgehaal het. Here, daai reuse wat so magtig was, waar hy en Here, U het hulle uitgehaal, en daarom weet ons, Here, U kan dit vir ons ook doen, Here, en dit was Dawid se begeerte, Here. Vanoggend wil ek hy selfde begeerte hê vir my broers, my susters. Laat U die storms kan uithaal. Here, laat U daai giants in hulle lewens kan vernietig. Here, laat hulle sal platval in die naam van Jesus. O, Here, maak nie saak of dit finansies is, siekte is, of wat dit is nie, Here, of wat tekortkome, maak nie saak nie, Here. Here, daardie giants kan hulle nie buig in die naam van Jesus. O, Here, seën my broers, seën my susters. Here, wees vandag saam met hulle, versterk hulle, Here. Here, vou hulle toe in U liefde, trek hulle nader, Here, trek hulle nader, nog nader, Here, in Jesus naam. Seën hulle in hierdie dag. Here, en dankie vir U liefde, dankie vir U Gees, dankie vir U woord, in Jesus naam. En die gemeente sê, amen. Wat sê die gemeente? Amen, halleluja. Ek hoor graag van jou, SMS my by 082-081-2841, op WhatsApp my, ek hoor graag van jou, my broer, my suster, staan op, ons is warriors. Moenie altyd gaan lê nie, staan op. Ek het julle gesê op maandag, gaan 'n wonderlike week wees. Ek gaan 'n wonderlike week. Ek sien so uit na my week, elke week, want ek weet wat my God kan doen. Hy kan dit vir jou ook doen. Hou aan glo, die Here het jou lief, ek het jou lief. Ek hoor graag van jou. 'n geseënde en 'n baie mooi dag. Liefdevolle dag. Amen.